Waar is jou hart as dit kom by God vanoggend? Waar is jou hart? Dien jy God omdat jy eintlik iets anders wil hê en jy wil hê hy moet net dit vir jou regmaak? Dien jy God omdat jy net wil hê hy moet jou lewe beter maak? Of dien jy God omdat jy saam met hom wil wandel in die allerheiligste? Gaan jy weer daai vraag vra? Dien jy God omdat jy wil hê hy moet jou lewe uitsorteer? Dien jy God omdat hy wil hê hy moet net jou paai gelyk maak? Want hy doen dit ook. Maar mag ons hart nie gemislei word deur hoekom ons hom dien nie. Maak dit sin wat ek vir jou sê? Mag ons hart hom dien omdat ons wil wandel in die plek van die allerheiligste. Dis wat God my en jou voorroep vanoggend.